Hallo mense, ek is in Koos van die Groot Karoo. Nou ja, ons is nou hier besig met ons kruitjies wat ons promote. Ons het nou weer hierdie ene, hy het nou klein botteltjies, kleiner botteltjies, 330 gram bottels. Hier gaan 6 sulke botteltjies in 'n kruitjie in. En dan, ons is mos in die droëvrugte wêreld. Nou, ons buurman het nou vir ons hier van hierdie droëvrugte beskikbaar gestel. Is gemengde droëvrugte, hier sperkes, pruimedante, appels, pere, appelkose, baie hoë kwaliteit vrugte hierdie. Hier gaan 6 sulke botteltjies, sy kilogram pak hierdie, hy gaan saam in R550 gratis aflewering. Ons het beperkte voorraad, die droë vrugte, dis die laaste van die seisoen. So, ek weet nie, ons kan miskien so 20 kruitjies uitkry. Ek sal nou net by die ou hoor, maar as hierdie klaar is, dan moet ons nou eers weer wag tot volgende jaar vir die nuwe seisoen. Dis nou die N2 rand het nou vir ons die lae kwaliteit goed het hulle uitgesort. Hier word bladjang goed van gemaak in 'n ander fabriek iewers in die Kaap. En hierdie is nou die keurgraad vir eet. Baie, baie lekker hoë kwaliteit vrugte. R550 gratis aflewering, dis hy daai. En dan het ek nou hier 'n ander ding. Kyk, mense vra baie vir ons vir mans geskenkpakke. Vrouens geskenkpakke is blykbaar volop, maar mans geskenkpakke is nou nie so volop nie. Ek het dit nie besef nie. En toe het ons nou met hierdie pakkie voor in dag gekom. Julle kan sien, dis nou 'n boksie wat baie goed verpak is. Hy is sommer, so as jy nou bedoel met goed verpak, dan kan jy nou sien hy is versterk met plaathoepels en hy is ordentlik toegespijker so aan. Nou binne in die kas kry jy daai groen bottel met die 3 letters op. Die ouens drink hom saam met hulle Coke as dit rugby is. Nou jy kry 4 modelle. Jy kry 3 jaar. Hy kos R600. As die bottel nou hier binne in die kas. En dan moet die ou nou kyk of hy die kas kan opkry. Ek het een keer vir 'n ou so 'n kas gemaak en hy het van Vrydag aand moet gesit en hy het hom eers Sondag aand opgekry en toe was die tyd om die botteltjie te gebruik nou ook amper om. Nou dis nou die 3 jaar model is R500. Dis die 5 jaar model, hy is R700. Die bottel is natuurlik net so groot, hy gaan ook hier in. Ons verpak hom ook so stewig. Mens kan nou sien, hier is nie sommer fout kom by die bottel op pad daar na jou toe nie. En dan is die 10 jaar. Dis nou mos nou waarvoor hy groen bottel bekend is. Hy kos R900 en dan die 12 jaar kos R1000. Nou as jy nou vir iemand 'n persent wil gee vir 'n manspersoon, dan sou ek nou sê hierdie is nie 'n sleg roep nie. So of jy is vir die ou baie lief of jy is baie kwaad vir hom. So dis hy hierdie groen bottel is binnekant lekker stewig verpak soos jy hier kan sien. En die aflewering is gratis. Nou maar laat weet maar, baie dankie.